Goeiedag, baie welkom by ons oordeenkings op die laaste naweek van 2016. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons het hierdie week gekyk na woorde van Jesus en hoe ek en jy Jesus' woorde kan verpersoonlik vir onsself. En ons kyk vandag na gedeelte in Johannes 6 vers 61. Jesus het besef dat sy disippels hieroor mor en hy het vir hulle gesê, gee dit julle aanstoot? Ek dink Jesus' woorde vandag vir ons is, partymal gee hy vir ons woorde om vir mense te sê. Hy vra ons partymal iets om te doen, iets om te sê. En hy weet dat as ons dit doen, gaan het mense dalk aanstoot gee. Ons weet het, dit is vir ons moeilik. Dit haal ons swaalf uit ons gemaakzone en ons hou nie daarvan nie. Ons hou nie van die opdrag nie, want sê nou net dit gee mense aanstoot. Sê nou net dit affronteer mense. Vandag is dit Jesus' woorde vir ons en Jesus vra vir ons en hy sê vir ons, maar partymal moet jy iets doen wat moontlik mense gaan aanstoot gee. Maar jy moet gehoorsaam wees en jy moet in my glo, want jy moet onthou vandag dat Jesus stel meer belang in jou karakter as in jou gerief en partymal moet ons opstaan, partymal moet ons die waarheid praat, partymal moet ons vir mense sê, wat Jesus' woorde is, al gee dit hulle aanstoot, en dan moet ons dit gehoorsaam doen, en kom ons vra vandag die Heer om ons die manne moed te gee, om partymal op te staan en te sê, so spreek die Heer, al weet ons, ons mag dalk aanstoot gee. Hemelse Vader, ons wil gehoorsaam wees, ons dien u nie net vir gerieflikheidsonthaal, want ons dien u, want ons wil gehoorsaam wees, en ons weet, partymal vra u iets van ons, en as ons dit moet doen, kan het mense moontlik aanstoot gee. Here, maar gee ons die moed, gee ons die boldness om te praat en te sê wat u wil hê ons moet sê, is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Geniet jou naweek, ons sien mekaar môre vir oulaas, vir ons oordenkings. Tot ziens. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun, om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.